Ons wag op U woord. Amen. Vriende, ons lees dan die woord vanoggend saam uit Numeri hoofstuk 21. Numeri hoofstuk 21. Dit is 'n unieke gedeelte in die Bybel, dalk het u dit al misgelees. Dit staan ook in die Ou Testament saam met die Nuwe Testamentiese gedeelte in Johannes 3 vanaf vers 14. Die tema vanoggend is die woorde: kyk op na die kruis van Jesus Christus en raak ontslae van die gif wat dalk jou lewe verwoes. Kyk na die kruis. Hier is die kruis. Maar kyk op na Jesus en raak ontslae van die gif wat jou lewe verwoes. Ons lees vanaf vers 4. Om by die gebied van Edom verby te kom, het die Israeliete van Horberg af in die rigting van die Rietsee getrek. Op pad daarheen het die volk ongeduldig geword en teen God en Moses uitgevaar: waarom het u ons uit Egipte laat trek, net om in die woestyn te sterwe? Hier is nie brood en water nie, en ons is sat vir hierdie slegte kos. Hulle was baie kwaad gewees. Hulle het verlang na Egipte. Nou die woestyn. Dan reageer die Here. Vers 6, die Here het toe giftige slange onder die volk ingestuur. Die slange het die mense gepik en baie Israeliete het gesterf. Toe kom die volk na Moses toe en bely: ons het teen die Here en teen U gesondig met wat ons gesê het. Bid tog tot die Here dat hy die slange van ons wegneem. En Moses het toe vir die volk gebid. En die Here het vir Moses gesê: maak 'n beeld van 'n giftige slang en sit dit op 'n paal, en elkeen wat gepik is en daarna opkyk, sal lewe. Moses het toe 'n koperslang gemaak en dit op 'n paal gesit. En as iemand by 'n slang gepik is, na die koperslang opkyk, het hy bly lewe. Dan lees ons daarmee saam Johannes hoofstuk 3 vanaf vers 14. Julle sal sien hoe verwys Johannes na hierdie gebeure in Numeri. Vers 14, Moses het 'n slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die seun van die mens ook verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, wat na hierdie slang Jesus opkyk, die ewige lewe kan hê. Dis die voorbeeld. Vers 16, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat iemand in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Vers 18, wie in hom glo word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie die enigste seun van God glo nie. Tot sover ons skriflesing vanoggend. Liewe broer en susters, slange is waarskynlik een van die gediertes waarvoor ek die bangste is. En ek dink die meeste van ons wat normaal is, skrik vir slange. Alles sê jy verras, ons is bang vir slange. Ek wil hê julle moet kyk hoe lyk 'n slang as julle dan, dit was nou winter gewees, dat julle net om kan onderskei as julle hom môre sien. 'n Slang is 'n grillerige ding. En 'n mens
reageer met skok as hy jou eerste sien en jy hom tweede sien. Nou die dorpie Danielskuil, daar in die Noord-Kaap, het sy naam te danke aan 'n sekere sinkgat. Jy kan maar daai afhaldokkie, 'n groot sinkgat in die grond. En die ou Griekse kaptein Adam Kok het hierdie sinkgat wat 6 meter diep is, eintlik gebruik as 'n strafplek. Danielskuil kry sy naam, want die mense van Danielskuil het gedink aan Daniel die leeukuil, hierdie sinkgat, hierdie 6 meter diep gat. Want Adam Kok het die misdadigers van die omstreke, as hulle gevang is vir 'n ding wat hulle gedoen het, in hierdie gat gegooi. Maar in hierdie gat was daar klomp giftige slange. Dit was die manier van afrekening van misdaad, sonde. Adam Kok het jy ook in die gat laat gooi as jy getwyfel het of jy nou iets verkeerd gedoen het. Want hy het geglo, die slange sal jou nie pik as jy nie iets verkeerd gedoen het. Aan die ander kant, as jy gesterf het, dan het jy mos nou ook jou verdiende straf beleef. So onthou nou van Danielskuil, Adam Kok, die gat Danielskuil met die klomp slange, die herkoms daarvan. Numeri 21 lees ons ook van slange. En die laag van die volk van Israel was vol van dodelike slange, en dit was vir die Israeliete 'n ernstige, angswekkende ervaring, want hierdie straf was God se straf vir sy volk. Die volgelinge van die Here het gemurmureer, gekla by Moses. Hoekom het jy ons uit die beloofde land laat trek? Hier in die woestyn is die kos sleg. Is nie water nie. En tog het die Here telkens op die regte tyd voorsien. Maar omdat die volk van die Here eintlik gekla het, gemurmureer het die Here 'n klomp krioelende slange ingestuur in die volk se leefwêreld van daardie tyd. En hierdie slange het die mense doodgepik. Dit was die Here se straf vir mense wat ondankbaar is. Hy het hulle uit Egipte uit bevry, slawe gemaak, en hulle moes nou deur die woestyn loop vir 'n tydperk voordat hulle die beloofde land kon trek. Maar die volk, soos ons, murmureer en kla, en die Here stuur sy giftige slange, en dan kla hulle by Moses. Ons het teen die Here gesondig. Ons was aan die Here ongehoorsaam. Wil jy nie bid tot jou God, dat hy vir ons sal uitkoms gee? Moses, kom ons sê maar, die loop nie daar in die woestyn, bid tot die Here, en die Here sê vir hom, die tweede beeld, maak 'n slang, en sit dit op 'n paal daar in die middel van die altaar, daar waar die volk lewe. En as iemand gepik is deur die slang, en hy kyk op na die slang, dan sal hy gesond raak. Jy moes opkyk, jy moes glo. En Moses het toe hierdie koperslang 'n beeld gemaak, waarna die volk van die Here kon opkyk. En so, luister mooi, die koperslang in die Ou Testament simbolies reeds heen gewys na die kruis. Ons wat moet opkyk
sonde van die gif, van die gul wat in ons lewens leef. Want aan die paal, aan die kruis sou die redding kom. Matteus 23 vers 33 is 'n skrifgedeelte wat ook terugverwys na Numeri 2. En die Here praat in daardie tyd met sy kerk, met sy volgelinge. En ek dink hy praat vanoggend nog steeds met ons, sy volgelinge, sy kerk. En hy is ongelukkig oor sy volgelinge, want ons wêreld is vol van gif, van bitterheid. Kan ek dit vir u lees? Matteus 23 vers 33 sê, slange, ander geslag, hoe sal julle van die hel vrykom? Dis die Here kyk na sy volk, wat omstandig is, wat vol van die bus van 'n slang is, vol van gif en bitterheid. Bybels, Matteus, toe die diakens of die disippels die woord gebring het. Maar vriende, die wêreld het nog nie verander. Ons in Suid-Afrika, ons mede-volgelinge, pik op mekaar. Ons kritiseer mekaar. Kan ek dit so dras stel? Ons het dikwels soos luislange, ons vreet mekaar op. Die gif van hierdie slange leef ook in ons lewens. In ons persoonlike lewens sien ons hoe dat dit ons eie lewens verwoes. Hoe dat dit huwelike verwoes. Die boosheid onder ons mensdom sien ons elke dag. Ek het gisterand vir my 'n stukkie bietjie bioplas gekoop om net die energie te vang vanoggend. 9 uur of 10 ry in die dorp. Dis chaos in die dorp. Die polisie het iemand op 'n motorfiets omgery. Ek vra wat het hier gebeur? 'n Pakistani sê my dominee of oop Piet Bos sê hy het dit vir my. Weet nie hoekom. Die polisie het net so drop soos die mense. Daarom sê die Here, Matteus 23 vers 33, verwysend na sy volgelinge, ander geslag, slange. Hoe sal julle ooit van die oordeel van die hel opkom? Die geskiedenis is vol daarvan. Eendag, op Goeie Vrydag, het die mensdom ook so na die Here Jesus Christus gepik. Hulle het hom verraai. Hulle het hom verloon, van hom af weggehardloop. Hulle het so gepik, skreeu, kruisig op. Dis die mense sondige. Dis die mense haat. Dis die mense weerbarstigheid wat gemaak het dat Christus gesterf het aan die kruis. Toch hoor ons vanoggend die koperslang aan die paal is 'n verwysing na Jesus Christus wat aan die huis, aan die houtpaal op Golgotha gehang het. En die Israeliete moes eenvoudig iets doen. As hulle lewe vol gif is, as hulle gebyt is deur die slang, moes hulle opkyk en glo.
daar sal redding kom, en dan het hulle gesond geraak. As hulle dit nie gedoen het, ongehoorsaam was aan Moses, aan God se bevel, het hulle gesterf. Broers en susters, dis vandag presies dieselfde, die derde preek. Ons kan een van twee dinge doen. Ek ken die bekende skildery van Johannes, wat staan met sy vinger en wys. Daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Ek en jy kan opkyk na die kruis en glo en vertrou en gered word. En tog kyk baie mense nie meer na die kruis. Weet jy, aan die kruis het die onskuldige Jesus vir my en jou sonde, die ander geslag, ek en jy, gesterf. Plaasverkeer in ons plek gesterf. Van ons soldate sal waarskynlik die tragedie onthou, baie jare gelede in Tempe, waar soldate opgelei is hoe om 'n handgranaat te hanteer. En dit het daaroor gegaan, as jy die handgranaat se veiligheidsknippie aftrek, dan moes jy dit gooi. Jy moes hom so half bulaksie. En dis moes hoog oor 'n wal gegooi. Dit word vertel die ware verhaal. Dat toe een van die troepe hierdie handgranaat vat, hy was maar 'n gespanne senuweeagtige mens. Het is so begin weer my benoud geraak om hierdie lewendige, want die volgende oomblik kan hy ontplof, te gooi, dat het uit sy hand geval, tussen die troepe. Die korporaal het besef, die tyd is te min. En hy het op hierdie granaat geduik. Die volgende oomblik is hy in vlakte stukkend geskiet. Groot tragedie. 10 troepe se lewe gespaar deur die korporaal wat 'n tragedie wou verhoed. Na die tyd het hulle vir jare lank bygedra tot die familie van hierdie korporaal se vrou en kinders. Christus Jesus se sterwe, dit wat ons vanoggend herdenk en vanmôre by die nagmaal gevier het, sê maar net dat Christus vir ons 'n nuwe lewe gegee het. Maar jy moet dit aanvaar. Ek het jou vrygemaak, het ons gesê. Want dit vra vanoggend, kyk op na die kruis, glo, die Here het my vrygemaak. Verlede Sondag het ons gepraat oor die vyeboom, die gelykenis van die onvrugbare vyeboom. Die vyeboom wat geen vrugte lewer nie. So 'n vrugteboom, so 'n vyeboom is nutteloos en na tyd word die genade afgesny, dit moet uitgekap word. Want 'n vyeboom moet vye dra. 'n volgeling van Jesus Christus moet vrug dra. En ons het dit vir mekaar uitgespel. Hoe lyk daardie vrug? Wat is die vrug? Dit is nuwe karaktereienskappe wat ek en jy moet openbaar nadat ons die nagmaal gebruik het en nadat ek gesing het, ek is vrygemaak. Dan gee Paulus vir ons 9 woorde wat die eienskappe is van so 'n nuwe lewe.
wil hoor of hy dit die laaste prentjie op het. Vriende, ek weet nie of jy kan sien die oog, dit is 'n bietjie klein. Maar goed, julle gaan kan sien. Wanneer ek vrygemaak is, dan dra die vrug van die Gees. Met ander woorde, daar's iets wat gebeur na die nagmaal vanmôre. Daar's 'n persoonlike verandering na binne. Kyk daai 3 woorde. Persoonlik in jou lewe begin daar liefde en vreugde en vrede na vore kom. Ek wil vir jou vra vanoggend. Het ek hierdie eienskappe? As jy dit nie het nie, kyk op na die kruis, kyk op na die redding. En die Here wil jou vrymaak sodat jy in jou hart liefde, vreugde en vrede sal hê. Maar dit bly nie net by jouself nie. Dit trek ook wyder. Dit gaan op die volgende vlak toe na ook 3 nuwe mooi gedagtes, eienskappe. Ook in die gemeente openbaar met ons. Met woorde van geduld met mekaar in die gemeente. Vriendelikheid, akkommoderend, goedhartigheid, ons sorg vir die armes, ons gee om. Dit bly nie net by jouself nie. Maar dan gaan dit ook na volgende vlak toe. Nie net tot die kerk en die gelowiges nie, dit gaan ook na die gemeenskap toe. En weer eens, jou gedrag word iets van 'n mens wat getrou is. Getrouheid. Nederigheid. En selfbeheersing. Dis wat die gemeenskap van jou ervaar. Nou vriende, ek het verlede Sondag gesê, die kerk het dringend bekering nodig. Die kerk wat vrygemaak is, se volgelinge is mense wat eienskappe beleef word deur ander van liefde, vreugde, vrede in sy hart. Maar jy beleef dit ook in die kerk. Daar is geduld en vriendelikheid en goedhaarigheid. Ons sorg vir mekaar, ons bid vir mekaar, ons dra vir mekaar. Soos die Here wil hê ons moet mekaar dra, maar dit raak ook die gemeenskap. Ek wil vir jou sê, laaste reël. Die Here het jou vrygemaak. Gaan huis toe en lewe die vrug van die Gees. Amen. Here, ons loof U dat U vir ons nou met U woord ook versterk het. Bid Here dat dit elkeen se stikkende lewe wat dalk vol gif is, bitterheid, vanmôre vrygemaak sal word. Met 'n nuwe persoonlike self, wat sigbaar word in die kerk, maar ook sigbaar in die gemeenskap. Want so word ons draers van die blye evangelie van Christus wat ons vrygemaak het. Here, vir iemand wat seer het vanoggend, bid ek pynverligting. Vir iemand wat stikkend is, bid ek om heling. Vir iemand wat hartseer is, bid ek om troos. Vir iemand wat uitsigloosheid het, bid ek vir 'n nuwe visie saam met Christus in sy kerk. Aan U al die eer. Amen. Kom ons dank die Here met ons offergawes, waarop ons ook ons dankbaarheid verhoog. Dit vriende en broers, susters, kom ons sluit af. Ek soek 'n huiwer nou uit om die slotlied, want dit is so 'n pragtige lied, gaan dan heen
Maar ek wil hê met daai woorde vrygemaak ook onthou. Ek sou dit ook graag wou sing. Maar kom ons sing dan die lied, gaan dan heen. Hoe? Nie op die ou maat nie, op 'n nuwe maat. As iemand wat die vrug van die Gees dra, al daai 9 eienskappe kom uit vanuit jou nuwe verhouding met die Here. Nadat ons die brood geëet het en die wyn gedrink het, vrygemaak is. Die Here se wêreld het volgelinge so nodig, die kerk, wat met daardie vrug lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal jou help en ondersteun om die vrug van die Gees te leef. Ek bid vir jou.